Is dit wat Okay, julle maar- wil hoor? nee. Die waarheid oor Edward. Kan Nee, ek vir maar julle nog goed oor Edward vertel? Julle weet ek het fucking dirt op almal op hierdie fucking app. So sê vir Edward en vir Drama Lama, ek sê hulle poes, hulle moet fuck off. Ek sê dit. HRH, Christian van der Merwe. Hulle baas sê hulle moet poes off. Sê maar vir hulle, hoor. Okay. Hou op jou ore uit leen aan kak stories. Ek leen nie my Dis al. uit nie, maar al kinders was ook genoem, so maar okay. Ja, hulle moenie oor ander mense se kinders praat nie, sê hulle moet fuck off. Edward, whatever the fuck jou van is, ek hierdie fucking lelike geel bek, krom tand, vet tet, krom toon, sleg fucking poes wat hier sit, armsalig, wat het julle my al genoem? Alles ek. Né? Nee? Ek sê jou ma se ingelegde beetslaai broekkak. Fuck off. Okay. Hoe voel dit? Woe, Erlet. Ophou stop. En die ander bottel is al soos 'n derde weg. Maar ek hou meer van die een met die lime in. En hy het bietjie minder alkohol en hy is 12%. Hierdie ene 43%. Verstaan jy hoekom ek twee bottels het? Cheers. Ingelegde koejawel konfyt. In Alberton daar rond. Ek weet nie presies waar hy bly nie. Oh, okay. Ja, oh, nee, dis wat. Het sal my nie happy maak as die ex saam met jou is. Dat gaan Roxanne bepoes maak. Ek vra maar net. Linda, Roxanne! Drama Lama is jou man. Wat sê ek nou? Jou man is die Drama Lama. Fuck jou, Roxanne. Ek is drama lama, maar my man is nie haar eksman nie. Oh, okay. Glad nie. Haar eksman is baie gelukkig met 'n wonderlike vrou in sy lewe. Wie is die wonderlike vrou? Laat ek stil wil bly. jy nou vir my sê hy het nou nog nie agtergekom wat se mod jy is nie? Bomma, is jy hier, Pella? Yes, ek is hier so sorry, ek was net op 'n ander oproep gewees. Ek vra om verskoning. Ek het nie nou gehoor wat hier aangaan nie. Ek het net nee, hy weet nie wie ek is nie, maar ek sal altyd. Ek het daai tyd al vir hom gesê. Meneer, vir jou sal ek opstaan want jy is 'n baie baie goeie vriend. En ek sal jou back hê, maak nie saak wat nie. En as hy vanaand hierdie live luister, dan sê ek vir hom, meneer, ons vriendskap het geskei as gevolg van Roxanne. As gevolg van ander dinge. Maar jy sal nog altyd my vriend bly en ek sal nog altyd vir jou opstaan. En wat jy met my gedeel het, deel ek vanaand op hierdie platform. Hoe Roxanne jou ge-GB wie het. Waar sy sê, o, maar ek staan teen GBV. Ja, what the fuck ever, Roxanne. Jy wat jou shit fucking verloor omdat jy 'n Dos Santos is. Kalbe alle Porto Patalar Tito Soata. Yes. I like a woman who speak French. I like a sê wat Kom Roxanne, jy dink mos jy is slim. Jy Hulle almal sal presies Drama Kan ek weet. net gou ietsie vra? Kan ek net gou ietsie vra hierso? Sorry. Jammer. Nommer 1, wie ook al vir my die gifts gestuur het, bitter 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 baie dankie. Ek is jammer, ek was net op 'n ander oproep gewees. Ek het dit nie gesien nie, vergewe my. Nommer 2, presies wat doen ons nou hierso? Drama het 'n vragie vir Roxanne kom vra. Drama te vra vir Roxanne kom vra. Yes. Okay, 100%. Okay. Ja, maar my vraagie aan Roxanne is: Roxanne, jy wat kamslag so teen GBV is, maar jy het jou eie ex ge-GBV en sy eie kind teen hom gebruik. Hoekom Okay. skuil jy weg Nou, en sê gaan Roxanne hiernatoe kom? Kom Roxanne nou hiernatoe of gaan sy nou nie hiernatoe kom nie sodat die mense kan die vrae beantwoord en die goeders uitsorteer sodat sy hier kan wees en haar storie kan praat? Almal het die daai met haar geshare en goed en gesê sy moet kom, so ons wag in spanne vir haar. Okay, as almal al die live vrae geshare het dan en sy het nog nie gekom nie, dan blyk dit asof sy nie gaan kan kom nie. So kan ons net weer een keer, nee, hier is nou 192 mense hierso asseblief. Ek seker daar kan 50, 60 van julle vir haar share laat sy net hiernatoe kom, maar die een ding is as sy hiernatoe kom wat ek baie sterk twyfel gaan gebeur, dan daar word nie gevloek nie, daar word nie geskree nie, daar word nie op haar afgegaan nie, sy word nie gefokker ambush nie. Dis 'n platform waar sy kan tyd hê om te praat en almal sal 'n fair chance kry om te praat. Dit is die enigste ding wat ek sê oor dit. So asseblief share die live uit na haar toe. As sy nie kom binne die volgende 5 minute nie, dan kom ons accept dan net sy gaan nie hier uit opdaag nie. Jammer, ek probeer nie 'n party pooper wees nie. Op die einde van die dag, die hele ding waaroor dit gaan is as ons sê ons is anti-bullying en ons is anti al die goeters, dan kan hierdie baie vinnig draai in daai in, verstaan? Want as daai persoon nie hier is om te kan antwoord nie en te kan rekenskap gee oor wat hulle gedoen het nie, dan is dit 'n baie, baie fyn lyn wat ons hardloop. So ons moet probeer so regverdig wees as moontlik. Drama het goeie vrae om vir haar te vra wat sy sekerlik moet kom antwoord. Ek stem saam, go for it by all means, but let's just keep it within reason. Ek sê nie enigiemand is verkeerd nie, ek vra net dat ons dit net op 'n civilized manier hardloop, want jy weet hoe vinnig 'n narrative gedraai word. Ja, ek verstaan wat jy sê, Bomma. Ek doen actually ken vir Roxanne baie lank in 'n persoonlike aspect en daar is baie gedeeltes, maar my concern is as sy haar eie oudste dogter kon draai teen haar pa, is sy nie dalk een van die wat agter hierdie account sit van die kinderaccounts nie? Want hulle het niks teen ander mense gekry, soos kom ons gebruik 'n voorbeeld teen Pink Pitbull, om hulle te slonder nie, en dan gebruik hulle hulle eie kinders, want sy het dit teen haar eie ex gedoen. Dis my concern. En dit wys, all the fingers are pointing towards that. Want ek ken vir Roxanne nou bietjie meer, kom ons sê, as 9 jaar. Ja. En dit is wat my concern is, en dit is wat sy al vir 9 jaar doen. Sy gebruik haar eie kind. Roxanne het al baie mense skade gemaak. Sy het al ongelooflik HRH, Jigsaw, jammer, ek verstaan nie daai so mooi nie. Ek wil net vra van hierdie VDM accounts wat hier binne is, laat ons die kommentaar skoon hou. Julle is op my platform nou. So as julle enigstens iets wil vra en wil kom sê, julle is meer as welkom in 'n boksie te request. Anders as julle gaan verder gaan, dan gaan ons julle blok en bless. Kom nou Roxanne, kom Roxanne, kom speak your truth. Dis net my vraag. Dis net drama lama tipe wyse nie. Laat Roxanne kom, dan kyk ons die praat die waarheid. So kom op die einde van die dag, wat ek het sien, Uncle Linda, jammer ek val jou in die rede daar. Yes, Roxanne het 'n hele paar mense al baie, baie kak gegee, so ek voel as jy kan uitdeel, moet jy kan vat. Dankie Miss America. Ek voel as jy kan uitdeel, moet jy kan vat, nommer 1. Klaar. There's no two ways about it. Sy moet kom antwoord hierso, want as sy vinnig is om so te huil en oor ander mense se kak te wil huil, dan moet sy kom antwoord. Ek wil ook net vra, Christian, jy met jou lurke-kant wat hier binne is, jy is meer as welkom om in die boksie te kom klim. Ons gaan nie vloek en skel nie. Jy kan jou sê kom sê, moenie in die comments sit en net aanmerkings maak nie asseblief. Dis sal ook nie gedisrespect word nie. Dis net my vraag. Dis al wat ek vra is, Roxanne, jy het jou eie oudste dogter teen haar pa gedraai. En jy wat nou kamstig maak asof dit nie jy is wat die accounts is nie. Roxanne, ek ken jou al vir 8 jaar. Jy het al 3 keer voor my gestaan in my gesig en vir my gesê jy gaan vir my poes laat die fucking mense my nie kan herken nie. Wat stop jou om nie ander mense se kinders te post nie? Dis al wat ek vra. Nou, Want jy maar het dit met jou eie kind gedoen. Jy het met jou eie oudste meisiekind het jy dit gedoen. Dis al wat ek vra. As jy nie agter hierdie kinderaccounts is nie, dan kom bewys dit. Ek het 'n baie, baie en baie na vriendin aan my hart wat 'n forensics, wat digital forensics doen actually. En ek sal 'n section 205 kan uitreik na jou foon toe om te vra dat hulle dit dan doen op jou foon. Dit kos my net om na hulle toe te gaan, half freaking gege 8000 randjies te betaal en hulle kry jou foontjie en hulle gaan verder om te kan jou foon te trek. Maak nie saak of jy die goed delete of nie delete nie, dit bly nog steeds op jou foon. Dit lê op jou Kan ek net ietsie vra? Jammer. In die comments, moenie die mense mute nie. Daar's 'n paar, los hulle, laat hulle praat. Hou dit net, mense moet dit net respekvol hou asseblief. Dan is daar een vraag drama. Daar's een vraag wat hierso deurkom nou. Dan gaan dit net weer kom, waar is dit net ietsie van net nog 'n juffie of ietsie van die aard. Hulle vra vir jou, okay, ja, hierso. So hoe kom dit by die kinderaccounts uit? Wil jy daai ene antwoord, want ek sien daar's 'n paar mense wat gekomment het op daai comment. Okay, maar om dit te antwoord. Ja, nee, nie vir my nie. Dis nie vir my nie. Dis nie vir my nie. Ek vra dat jy vir hulle, ja, vir hulle, dis wat ek vra. Om dit te antwoord is, as Roxanne capable is om haar eie dogter teen haar eie ex te kan speel, kan sy dit teen ander mense doen om hulle te laat sleg lyk, want sy het nie ammo teen daai mense nie. So, my ding is, Roxanne, jy het jou eie dogter teen haar pa gespeel en gesê, weet jy wat, as jy nie saam met my in 'n verhouding gaan wees nie, gaan jy nie jou dogter kan sien nie. So kan jy net sowel omdraai en sê, weet jy wat, ek post jou kinders, as jy nie vir my geldjie gee nie, gaan ek dit nie afhaal nie. Dit is wat vir my die dots connect, dat dit kinda na jou toe lei. Ek sê nie dit is jy nie, maar dit is net my suspicion, want jy het dit al voorheen gedoen met jou ex. En ek sit met die WhatsApps op my foon waar hy dit vir my gestuur het, waar jy vir hom gesê het, as jy nie saam met my in 'n verhouding gaan wees nie, gaan jy nie jou kind sien nie. Okay, ek verstaan daai. Ek kan insien hoe jy daar by daai ding uitkom. So mense in die comments, okay, so julle kan een ding dink. Dit is haar antwoord op dit. If you don't agree, let's agree to disagree then rather on that point there. Dat ons dit net kan skoonhou, want op die einde van die dag ons is 'n hele klomp verskillende mense, almal het verskillende menings en uitkyke op die lewe en sienings en ons almal ervaar en beleef goeders op 'n verskillende manier. So ja, as dit moet so wees, dan is dit so. Dit is hoe drama dit sien. Elke persoon sien dit anders. Ek voel ook dat ja, daar is moontlikheid dat dit so is en ek kyk net na wat alles in die verlede al gebeur het wat Roxanne aanbetref. Maar ja, dit is al wat ek wou gevra het daarso. Dan kan my kind so Dit is sê nee, my naam is nie Verushka Alma, ek nie. hoor wat jy sê. Ek hoor wat jy sê, Alma. Ja, maar weet jy wat, Bouma, dit is maar net ek stap nou als omtrent, kom ek staan gou so, amper 8 jaar saam met haar ex, 'n paadjie, 'n baie goeie vriend van my, 'n vriend wat my gedra het deur baie, 'n vriend wat by my kom skuilings soek wanneer sy hom met 'n bord gegooi het of met 'n blompot of. Sy het hom fisies uit die huis uit gejaag en gesê, weet jy wat, jy is nie by my welkom nie, want jy het vanaand nou te laat gewerk namens my sin en jy het nou rondgefok. 'n Vriend wat by my kom skuilings soek. Ek gaan nie sy naam noem nie, want ek sal hom beskerm met alles wat binne my is, want hy's 'n baie goeie vriend. Hy het 'n wonderlike vrou in sy lewe op die oomblik en ek sal hulle verhouding prys met alles wat binne in my is. En Roxanne kan dit nie fucking verdra nie. En sy het haar eie meisiekind, haar oudste meisiekind, sy is fucking gorgeous verby, teen hom gespeel en gesê, weet jy wat, as jy nie saam met my in 'n verhouding gaan wees nie, gaan jy nie jou kind sien nie. So, wat verhoed dit om haar te sê, weet jy wat, ek en Pink Pitbull het nou vanaand 'n fucking tiff opgetel, nou gaan ek haar kinders post. Pa, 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 daar op die app. Gooi my universe. Verstaan? En dan My suspicion. Ek kan nie sê dit is Roxanne nie. Ek kan nie sê dit is Roxanne nie, dis my suspicion. Dan het drama ook genoem dat kyk, almal weet ek en ek wil dit net gou klaar maak. Ek en Rihanna en Roxanne het beef gehad vandag, maar daar's ook nee, ek wil nou nie sê bewys, ek wil nou nie verkeerd praat nie. Maar wat drama ook gesê het, dat Roxanne en Rihanna letterlik vir Christian rekord en allerhande kak sê en goed. So ek gaan niks noem nie, ek wil net drama moet dit self sê, want ek wil nie môre die mense moet omdraai weet wat met my My ding is hier so, wat in my vraag is nog steeds dieselfde ding as wat dit net nou was, is wat die fok het dit met Roxanne, wat die fok het Roxanne, aan. Okay, kan ek gou vinnig ietsie sê? Dini, we're not going to put you in right now. Stop requesting. Nobody else in the boxes until later. Thank you. Okay. My vraag is hierdie. Jy het vir Linda nou die geld gegee vir sy kind en dan het sy nou 'n issue gehad daaroor. So dit is dit. Ja, Wat is haar probleem? Hoe kan sy die probleem hê daarmee? Dit is vir my fucked up, nommer 1. Vir my, en ek gaan dit sê. Ja. Sorry Bomma, ek gaan dit sê. Vir my kom dit rassisties voor. Want hoekom jy sê, hoekom het jy vir Linda se kind kos, geld gegee vir kos, maar nie vir myne nie? Verstaan jy wat ek sê? Alright. Kom ek gaan erg vraag gaan daai. Ek het gesê ek sal sê ek sal nou vanaand praat. Sy kry redelik baie onderhoud geld vir haar twee dogters. Roxanne is dos Santos, Portugees. Sy ken, ek weet nie of julle klomp al die Ali Hamadeh ken nie, Sam Hamadeh ken nie. Sy is deel van daai klomp groepies. Sy is deel van die Kempton Park se freaking high-end society mense. Hulle is almal rassisties. Ek sê dit vanaand op hierdie freaking platform, ek sê dit, sy is rassisties. Dit is al vir my bewys, die 3 keer wat ek haar gesien het in persoon, waar sy my gedreig het, dat Roxanne rassisties is. Waar bouncers haar gestop het en gesê het, hey, you do not touch this person. Dan het sy die freaking paar woorde, geveelde woorde gespreek. Roxanne kan dit nie vat as jy 'n ander kleurige gift nie. Ek sê dit vanaand. You can come for me, I don't give a shit. Dit is hoe Roxanne is. Want sy wil all attention has to be on her. Soos ek gesê het vroeër, Roxanne, jy was 'n pragtige fucking dame. Ek weet nie wat in die laaste 3 tot 5 jaar met jou gebeur het, dat jy jouself so laat gaan het nie. Ek weet nie. Die dag toe ek jou ontmoet het, ek gedink, fuck it. As ek moes na die ander span toe gegaan het, het ek jou gevat. Jy was 'n bliksems 'n mooi vrou. Okay. Maar jy het jouself laat gaan. Maar jy is tog rassisties. Okay. So Roxanne gaan nou nie hier uitkom nie. Sy gaan glad nou nie hier uitkom nie. Dit is nou obvious. Ek dink dit is al bietjie langer as wat die 5 minute tyd verby was. So ja, ons kan nie heel aand sit en inlig en praat en wat ook al nie. Ons het nou klaar gesê wat mense wou gesê het en dis dit. Ek voel nie dit gaan nodig wees om verder aan te gaan nie. Tensy daar iemand is wat met ietsie fucking met 'n magic met 'n rabbit out of the hat kom en daai klas van kak. So dis net my persoonlike opinie. Dis jou live, Edward, dis jou live hierdie, dis maar net my opinie. Ek is nie die baas hierso nie. Ek kan nie sê wat moet gebeur nie. Ek voel maar net ja. Drama, is daar nog ietsie wat jy wil aanheg of iets? O nee, ek wil net gou vir celebrity iets gou sê. Nee, 'n celebrity. Ek is nie beroemd nie. It's terrible. Dit vat bietjie baie om my dronk te maak. Ek is net baie moeg, want ek sit met moer so baie stres in my lewe op die oomblik. Mens noem dit werk en trek. Okay. So as jy dink ek is dronk, terrible, think again. Ek sal vir jou 'n pakkie sement en 'n baksteen stuur, dan kan jy 'n bruggie bou en daaroor kom, okay? Sharp. Okay, so as daar niemand verder iets wil sê of enigiets nie, dan wens ek gaan ek vir julle sê goeie nag.